Die autoriteit van saamstem, agreement. Matteus 18 vers 18. Voorwaar, ek sê vir julle, alles wat julle op die aarde bind, sal in die hemel gebind wees, en alles wat julle op die aarde ontbind, sal in die hemel ontbind wees. Die Here het jou gesag op aarde gegee om alles wat reeds beloof is vry te stel en om te stop wat die hel probeer stuur. So jou mond is nie net 'n mikrofoon nie, dit is 'n sleutel. Dit ontsluit of dit sluit wat in die geesriem gebeur. En volgens Matteus 18 vers 18 gee Jesus jou wetlike toestemming om as die hemelse verteenwoordiger op aarde op te tree. Dit beteken dat jou woorde kan bekragtig wat die Here reeds wil, dit wil sê wat hy in sy woord sê, of dit kan onuitgesproke en onafgedwing bly. Om te bind beteken om te verbied. Om toe te maak beteken om los te maak beteken om vry te laat. Laat ek dit weer sê. Om te bind beteken om te verbied. Om los te maak beteken om vry te laat. So Jesus het vir jou die wetlike taal vir oorlogvoering gegee. Jou mond is nie net vir aanbidding of vir toevallige gesprekke nie. Dit is 'n hofsaal van dekrete. Wanneer jy in ooreenstemming met die woord van die Here praat en enige belofte in die Here se woord verklaar, dwing die hemel af wat jy sê. Maar wanneer jy stil bly of vrees en frustrasie praat, bly duisternis onbetwis. Die duiwel is bang vir jou verklaringe. Hy bewe as jy jou mond oopmaak en die beloftes verklaar. Jy wen nie geestelike gevegte deur probleme te ontleed nie. Jy wen deur beloftes te verklaar. Jy kom nie aan bewind deur vrees te oefen nie. Jy wandel in oorwinning deur die woord te verkondig. Wat jy ook al in geloof praat, ondersteun die hemel en die hel moet dit gehoorsaam. Kom ons bid. Ek verklaar ek sal nie meer in stilte terugsit of met vrees reageer nie. Ek verklaar u woord met geloof en vrymoedigheid. Ek bind elke opdrag van die hel wat teen my familie, my gesondheid, my denke en my doel kom. Ek maak u beloftes van vrede, guns, voorsiening en deurbraak los. Laat die hemel my woorde afdwing terwyl ek in lyn is met elke belofte in die skrif. Ek aktiveer engele en ek kanselleer elke demoniese strategie deur die krag van die woord in my mond in die naam van Jesus.